Ah, oh, sy my skat. Ek kan nie wag dat ons by die huis is nie. Ek gaan jy bietjie amansam toutie toe. OK. Oh, en dan kan jy speel met my. Wat van hy sweep en goed wat ons mekaar ook met bliksem en alles, hè? Kom ons check. Jy maak my nog 'n maagie so praat. Sam, jou kar nou mooi werk, laat ons net by die huis kan kom. Ek jou gesê, laat ek jou een keer vang in die kar. Ja, oké. Okay. Ek beloof, ek sal nie weer nie. Sien, klaar gefok. Kom aan. Ah, transport, god man. Hé, my bro, wat skop jy die skedonkie so? Wat is die probleem? Denk die tyres is pap, verseker. Jy moes vang 6 om die fokken kar rij nie. Stok, pus, werk net wonder met die bok. Relax en chill. Wat stel jy voor? Bro, kreef jou leebottel, ne? Ek gaan jy na die garage toe en maak hom vol petrol. En dan kom jy terug, gooi hom in die kar. Jy sal sien, jy sal start, no problem. Kan later vir my dankie sê, man. What?